dit ons met jou ook al gebeur. Nou hier toe by die Here uitgekom het, sê die Here woord met jou, laat daar lig wees in Japie se lewe en dan was lig. Tot vandag is daar lig, loof die Here, tot vandag is daar lig in jou. Demoniese manifestasies. En ons gaan lees in Lukas 10 vers 19. Voor ons lees. Sit net jou hand so op jou kop. Toe, kom. Ek kyk vir almal. Kom her, sit jou hand goed op jou kop. Toe, kom sis. Elke een, tot die kleintjies. Kom sis, sit jou hand op, moenie ongehoorsaam wees nie. Almal sal hand op die kop. Sluit die oogies. Vader, ons dankie vir die bloed van Jesus. Amen. Ons dankie dat ons hierdie huis onder die bloed kan pleit, soos die Leviet het in die Ou Testament gedoen het. Hy het dit gedoen met die bloed van die lam wat hy geslag het. Vandag het ons die lam, Jesus Christus, wat geslag is vir ons. En daarom pleit ons die bloed ook oor hierdie huise vanmôre. Dat niks hier sal ingaan wat daar nie moet ingaan, wat nie van jou is nie. In die naam van Jesus. En ons dankie daarvoor. Amen. Ons gaan oor gevaarlike goed praat. Daarom moet ons onder die bloed wees. Ek wil net dit sê, terwyl ons op die punt is, as jy ooit bid vir iemand wat siek is, of kinders in die ronde het, of enige iets, en jy is besig met iets, 'n demoon van siekte, of wat er een die ook al mee besig is, moet jy almal eers onder die bloed bid. Hy soek dadelik 'n plek om heen te gaan. As jy nie 'n mens kan ingaan nie, dan gaan hy in 'n dier. Hy het in die varke ingegaan. Nou in die varke. Hy het in die varke ingegaan. Hy het die Here toestemming gevra. Maar daar die varke wou nie eens 'n demoon in hulle hê nie, hulle het sommer in die see gespring. Want tog is daar hoeveel gelowiges wat met demone rondloop vandag en nie in die see inspring nie. Toe maar hulle by die huis kry. As jy party dit nie gekry nie. OK, Lukas 10:19. Kyk, ek gee aan julle die mag. Julle die mag. Jy moet nie vir Japie sien vanmôre nie, sien vir Jesus Christus, die Heilige Gees wat deur my spreek en met u praat. Amen. Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange, onderstreep dit. Dis 'n tipe manifestasie wat die Here oor gepraat het. Hy het gepraat van geestelike dinge. Vandag ons loop rond en tel slange op en laat die slange hulle pik en sê hulle gaan nie dood gaan nie, want die Here gaan hulle beskerm. Hierdie is geestelike taal wat Jesus mee gepraat het. Amen. Ek gee vir julle die mag om op slange en skorpioene te trap. En oor al die krag wat ons behandel het, jy weet, dat hulle ook krag het. Oor al die krag van die vyand. En niks sal julle ooit skade doen nie. Dis daarom 'n nice skrif hierdie. Amen. Dis 'n belofte van Jesus dat niks jou en my ooit sal skade doen nie. Nie 'n skorpioen nie, nie 'n slang nie. Ons gaan nou kyk hoekom ons sê slange en skorpioene. Vers 20, ek wil net dit ook lees. Maar julle moet nie daaroor bly wees dat die Gees aan julle onderworpe is nie, maar wees liewer bly dat julle name in die hemele opgeskrywe is. Amen. Wie wil liewer sy naam in die hemel geskrywe hê as om 'n duiwel uit te dryf? Amen. Prys God. Dit almal voel so vanmôre. OK. Ons sal lees nog 'n skrifgie. Openbaring 12:9. Hier is môre se predikers. Die is in opleiding. Jy kan nie meer banksitters wees nie. Jy kan nie meer die banke warm sit nie. Jy moet werk daar buite in die koninkryk. Daar is soveel mense wat jy nodig het. Jy weet hulle skree hulle die polisie nodig, maar wie ek nou al gesien? Hulle die polisie onmiddellik laat weet toe die ouens in die kerk was. Die rowers. Onmiddellik laat weet. Wie die volgende môre toe die son uitkom, toe die polisie nog nooit gekom nie. Ek dank God vir sy seun Jesus Christus. Toe hy besluit om te kom hy. Halleluja. Prys die Here. Ek wil sê, ons kan nie op 'n mens staat maak nie. Jy kan nie op polisie staat maak nie. Jy kan op niks vandag staat maak behalwe Jesus Christus nie. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Daar's geen ander manier nie. Ek kan nie op die arm van vlees steen nie. Die Bybel sê vervloek is hy wat op die arm van vlees steen.
gaan ryk erf. My broer, waar is jy besig? Dit het nie ewigheidswaarde nie. Net die koninkryk het ewigheidswaarde. Amen. En ek en jy is reisigers in hierdie land. Ons het nie 'n permanente huis nie. As jy 'n permanente huis is en jy's vas in jou huisie, my broer, jy's in die aarde aard. Sê Paulus, kom los van hierdie stoffelike goed af, want hierdie stuk stof gaan terug stof toe. Hy verlang na die stof. Hy verlang na bakstene en karre en alles wat uit die stof uitgemaak is. Dis jou natuur. Hy is liefig by mekaar, maar geld en al die goed. Nee man. Ek en jy het in julle koninkryk uitgekom. So waar jy nie meer oor geld nie. God voorsien nou. Hy is die voorsiener. Nie jou werkgewer, nie jou werkgewer kan bly wees, hy gee vir jou werk, want nou is daar 'n seëning op sy plek. Toe Josef aangestel is, Farao het hom net so een kyk gegee, toe weet Farao, die seëning van God is op Josef. En ek moet Josef al die reg gee oor Egipte, dan sal dit goed gaan met Egipte. En het dit goed gegaan met Egipte? Ou broer, hulle het stoorkamers gehad. Hulle het tot die Egiptenare het hulle self naderhand aan Farao verkoop. Alles was Farao se slawe. Hoekom? Omdat daar een ou was wat 'n geseënde van die Here was en hy het al hierdie geld en finansies van Farao gehanteer. Dit gaan goed met jou baas, hoe moet jy daar werk? Weet jy dit? Omdat jy bekeerd is en omdat jy vir hom bid, daarom gaan dit goed met hom. Daarom sien die Here hom. Hy is nie uit sy grandheid uit nie. Dis jou gebede. As jy ouens dit net kan besef. Of glo jy nie in die gebed nie, is nie 'n amen vanmôre sê, wow, wie wat my baas het 'n besigheid omdat ek vir hom bid. Anders het hy nie jou gehad nie. Liewe Here, kom ons kyk. Openbaring 12 vers 9. En die groot draak, merk dit, dis 'n manifestasie van Satan. Die groot draak is neergewerp. Nou kom die Here en hy gee hom 'n ander naam. Die ou slang wat genoem word duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei, hy's neergewerp op die aarde en sy engele, demone, is saam met hom neergewerp. Die oomblik toe die rebellie in die hemel gebeur en hulle word uitgewerp by die hemel uit, toe verander hulle na gevalle engele toe en hulle word demone, waarvan Satan die hoof is en beheer is. Daar's net een duiwel. Sien ons Afrikaanse vertaling sê duiwels, daar is nie, daar's net een duiwel. Die res is demone. Jy kan nie meer as een duiwel hê nie. Daar's net een duiwel, Lucifer. Wat op hy Lucifer was. Hy is nou Satan en duiwel en slang. Nou hy het in die tyd van Eden by Eva gekom. As die slang, die manifestasie. Vandag as mense demone in hulle het, en jy spreek uit demone aan, dan manifesteer hy op verskillende maniere. En ek wil dit vir u wys vanmôre, dat u dit kan verstaan. U kry met dit te doen en u gaan nou baie met dit te doen kry. U moet onthou, al die swart mense glo in voorvader geeste, en hulle moet almal vrymaking kry. Elke een wat jy mee te doen het 'n voorvader gees wat hy inglo. Dis alles demonies. En ek en jy, wie is ons? Ons is hulle wat die Here stuur, en hy stuur die 7 dag uit, en die 7 dag kom terug, en hulle sê, wow, Here, tot die duiwels het vir ons geluister. Dit was deel van hulle bediening, dis deel van jou bediening. As jy dit nie verstaan nie, kan jy dit nie doen nie, dan diep in jou. Vader, ons sê vir die baie dankie, dat ons in u teenwoordigheid kan wees. Ons sê vir die baie dankie, dat u alomteenwoordige God is. Dat die binne in ons is, om ons is, oor ons is, agter ons is, voor ons is. Hoe is die oor die hele wêreld? Alles wat ons al kan vat, alles wat ons sien, sienbaar is, het hy nie uit ontstaan, sê Johannes. Here, ek dank u vanmôre dat niks ontstaan het, wat nie uit u uit ontstaan het nie. Ek is so bly en opgewonde vanmôre, oor die woord wat u vir die kerk het. Daarom vra ek, o Gees van God, gebruik my tong, gebruik my lippe, gebruik hierdie instrument vanmôre en spreek deur hom. Steek my weg agter jou
Dankie dat ek vanmôre my sielskrag kan bind. Dat ek niks uit my eie of my eie wil nie, maar dat alles in my u wil sal wees vanmôre. Ek bind my werke van my vlees, dat hierdie vlees nie sal manifesteer nie, maar dat hy onderdanig sal wees aan die gees van God. En ek eer u vanmôre. Daarom sê ek, o gees van God, spreek tot die gemeente, spreek tot elkeen van ons, begin hier voor by my, en spreek tot by die ou kleintjies, dat elke een kan verstaan die woord en die belangrikheid daarvan. Ons eer in Jesus naam. Amen. Amen. Dis God. Wanneer demone gekonfronteer word, het sy of in die gemeente, of het sy deur 'n boodskap, 'n preek wat uitgaan. Ons kan nie besig wees om te preek. Jesus was besig om te preek in die tempel, en terwyl hy besig is om te preek, ek wil dit hier sê, die meeste wat Jesus gedoen het, was om te preek. Dit was die Here se bediening, preek, en deur die preek het hy siekes gesond gemaak. Duiwels uitgedrywe as daar 'n duiwel is. Maar hy was altyd besig om te preek. Jy moet dit nie bære, want dit gaan dit nodig sy. Ek sê, diens is lekker. Sou inkom, o, die krag van die Here is daar, ons sing, ons lofprys die hele diens, en ons gaan huis toe. Maar ek wil jou sê, sonder woord. Dis die woord wat gestalte in jou en my kry. En dis daardie woord wat jou en my vashou aan die einde van die dag. Ons regop laat staan en regop laat bly. Want ek, stukkie stof, borrel die wurms, is nie 'n manier hoe ek kan regop bly, behalwe die krag van die Heilige Gees. Amen. Want as ek regop wil bly, dan wil ek nie eers voor 'n mens staan moet op praat nie, want dan het Jaapie gepraat en nie die Heilige Gees. Amen. Verstaan nie? Ek moet nul word. Ons is 'n nul op 'n kontrak. Ons het 'n Nuwe Testament in Jesus Christus. En daarop is ons nul. Hoekom is ons nul? Want Jaapie se naam is doodgetrek en Jesus Christus se naam is in sy plek geskryf. OK, kom ons kyk. Hulle het spesifieke maniere hoe hulle self openbaar wanneer hulle aangespreek word in 'n mens. En ek wil kyk na elke verskillende manifestasie. So as so iets met u gebeur en jy's besig om met iemand te praat en ewe skielik dop die ou se oë om en jy sien nie die wit bolle en jy verstaan nie wat gaan nou aan nie. Dis manifestasies. So ek wil vanmôre met hierdie goed kyk, want u gaan nou met dit te doen kry. Die soldate het tot op datum nou in die ruk, die paar weke, wat hulle buite besig is om te werk, gisteraand getel 161 siele gewen vir die Here hier in hierdie omgewing. Is dit nie wonderlik nie? Vir die Here, ja, ander klas, halleluja, sy Heilige Gees. Wonderlik. Loof die Here. Gevalle engele is kreature uit die duisternis. Onthou, alles wat hulle doen en alles wat hulle is duister. Satan se koninkryk is duisternis. Toe die lig in die wêreld inkom, Jesus Christus, het uit daardie lig uit het ek en jy gekom en ons is besig om, die lig is besig om die duisternis te verdryf. Hoe meer ons van die duisternis se koninkryk kan in die hande kry, deur die Heilige Gees wat ons help en mense se siele wat gered word, hoe meer ligter word die wêreld. Hy sê duisternis het gesweef oor die wêreldvloed. Ons was ook 'n stukkie aarde eens op 'n tyd en die duisternis het rondom ons ook gesweef. Maar God het gesê laat daar lig wees. En toe hy sê laat daar lig wees, toe kom daar lig op die aarde. Die dag toe die Here Jesus oor jou en my gesê het laat daar lig wees, toe kom Jesus Christus die lig oor hierdie stukkie aarde. Halleluja. Ons het eintlik as ons die 7 dae van die skepping of die 6 dae van die skepping vat, dan is dit ek en jy wat 'n transformasie ook deurgaan het. Die aarde was onder die water, en toe die aarde onder die water uitkom, toe begin alles skielik groei, bome, vrugte, al die goed het ewe skielik begin dra. Dis wat gebeur as ons uit die doopwater uitkom. Hierdie stukkie stof, as hy onder die doopwater uit ingaan, dan kom hy uit, en dan is dit nie meer hy nie. Nou skielik het daar lewe gekom, die lewe van Christus Jesus, wat in hom ingekom het, en nou groei alles. Nou draai vrugte. Nou, is dit nie wonderlik nie? Hy het strome van lewende water uit, nou skielik alles gekry. Dis die doopwater wat dit gedoen het.
Die ou natuur het gesterf en die nuwe natuur het opgestaan. En daardie nuwe natuur is Jesus Christus. Halleluja. En as jy dit nie vanmôre by jou het nie, as daar nie vanmôre vrugte in jou bome is nie, hy sê dra die vrug wat by die bekering pas. Moeilike goed daai. Pastoor, ek wil so nou en dan net bietjie kwaad word, ek net voel ek nou weer. Okay, wanneer hulle teenwoordigheid en taktieke geopenbaar word, dan raak hulle opgewonde en angstig. Jy sal sommer sien, ou voel uit sy plek uit, en hy begin rondskuif en so aan. Party ou staan op en hoe wil hy die kerk uit? Dis manifestasies. Hy kan vir jou sê net wat hy wil. Dis 'n manifestasie, want hy wil nie die woord hoor. Amen. En hy weet die woord gaan hom bevry, en hy wil nie bevry word nie. Hy wil met goed teen mense loop. Amen. Dis 'n demoon. Kan jy verstaan vanmôre? As jy vanmôre ou nie wil vergewe nie, my broer, is 'n demoon wat jy in jou lewe toegelaat het. Christus sê, as julle bid, en julle staan, en julle vra vergifnis, dan gee ek vir julle vergifnis na die maat wat julle vergewe. Amen. En as jy nie vergewe nie, vergewe ek jou nie. En as dit baie gelowiges in die kerk wat sê, ek sal hom nooit vergewe wat hy gedoen het, ek sal haar nooit vergewe wat sy gedoen het nie, my broer, jy het geen vergifnis ontvang nie, jy is net soos 'n wêreldsmens daar buite. 'n sondaar nog nooit tot bekering gekom. Gevul met duisternis. Ok, Lukas het ons gelees. Slange, skorpioene, manifestasies in mense. Ek gaan nou nie vooruit, kom ons vat dit punt vir punt. Kom ons begin met die tong vanmôre. Jy sal met hom praat, besig wees om met hom woord te praat, dan sal hy ewe skielik manifesteer, en hy sal vir jou tong uitsteek. Of die tong sal maak soos 'n slang se. Dis die manifestasies, die lag. Ons het baie met dit te doen gehad. Dis die manifestasies, dis die slang se geaardheid. Want onthou, die heel eerste wat by Eva gekom het, was die slang. En die slang het hier gekom by haar gedagte. En toe sy haar kon kry, toe sy hom ingevat in haar gedagte, en toe gebruik jy haar, en hy manifesteer deur haar. En toe gebruik jy haar om ook vir Adam in die hande te kry. Hy is altyd buite, en hy probeer ingang kry. Hy kan net ingang kry deur jou en my gedagtes. Geen ander manier hoe hy binne in jou kan kom. Hy kan net ingang kry deur jou en my gedagtes. Dis die deur. Geloof kom deur die hoor van die woord. Dit is hierdie eerkyn. Dis waar jy reg het en dis waar jy toegang kry. As jy hom toelaat en jy begin om bedink, nou, kort voorland, dan begin jou hande uitsteek en doen jy die dade wat jy lank genoeg opgebroei het. Ok, so die tong is een ding. Die oë. Weet nie of jy al dit doen gehad het met dit nie. Maar as jy iemand in sy oë kyk, gewoonlik wanneer 'n mens iemand bedien wat 'n demoon in hom het, sal hy sy oë toemaak. Want dis die maklikste manier om hom raak te sien is deur die oë, want die oë word soos 'n slang se oog. En as jy so diep in hom kyk, dan kan jy daardie natuur van hom sien. Jy kan hom sien, want hierdie is die vensters van die hart. Jy kan hom sien in iemand se oë. Kyk maar as iemand kwaad word, verskriklik kwaad word, het jy al gesien. Hulle oë is nie dieselfde as wat hulle kalm en rustig is. Ok, as jy 'n demoon het, en iemand begin met jou praat, of daar begin vrymaking gedoen word, dan begin die oë manifesteer. Dit lyk net so slangoë. Het jy al gehoor iemand sê, daar uit my gekyk, ou broer, dwars deur. As daai van oë van hom swaarder moes wees, was ek nou dood. Het jy dit al gehoor? Jy moet bietjie verder kyk vanmôre, sal bietjie dieper gaan en kyk na hierdie goedes, né? Alraai, 'n ander manifestasie van die slang is deur die neus. Jy sal besig wees om met hom te praat en dan ewe skielik sal hy sy mond toemaak. As hy so begin maak. Dis manifestasies. Het jy al gesien as iemand kwaad word? Dink 'n bietjie mooi, onthou 'n bietjie. Maar my maat so gemaak nou die dag vir my. Dis sê. Adrie.
Prys die Here. Okay, op 'n paar geleenthede was ons by gewees waar 'n persoon, hy 'n persoon op die grond gooi. En dan slaan hy ou neer op die grond. Dan ewe skielik begin hy al hierdie snaakse manifestasies doen. Hy laat hom sy lyf draai, hy maak soos 'n slang, hy begin so op die grond of soos 'n skorpioen in 'n manier. Hy doen al die manifestasies wat die duiwel se naam in die Bybel genoem word. Daardie natuur van daardie ding neem hy aan en hy manifesteer dit. Onthou dit, so, as so iets met die gebeur en die ou val op die grond en jy sien ewe skielik begin hierdie ou soos 'n slang nie op die grond sit, dan weet jy, dis 'n demoon, om nou te bepaal wat dit is, om hom uit te dryf. Dis nou daar, waar ek en jy moet uitkom. As ons nie die onderskeiding van geeste het nie, die gawe nie, dan kan ons nie onderskei wat dit is nie. Maar, as ons na die manifestasie kyk, dan kan ons dalk deur die manifestasie die simptome agterkom, en dan kan ons hom uitdryf. Ok, maar ek wil nou nie vooruitloop nie, kom ons gaan so stuk af. Algemene manifestasies is deur die hande. Die hande sal stokstyf raak, so op die stoel. As jy met hulle begin praat, sal die hande stokstyf raak, of het sal sulke vorms aanneem, so. Dit is alles die manifestasies, as jy besig is om met hulle te praat. Dan gebeur hy sê, hy byt op sy tande, dan hy byt my tande draai met my praat, weet jy, ek is so kwaad van hom geword. Ek het net gevoel, my nekhare reis, ek het rooi geword, ek het warm geword, ek het al die manifestasies wat ek en jy deurgaan. Dis maar alles deel daarvan. Baie keer, meeste van die goed is gewoontes wat aangeleer is byvoorbeeld, nou sal 'n sekere manier hê, wat hy dan kan sy oorvat as hy praat, dan weet jy, as hy sy oorvat, dan lieg hy. Verstaan jy, hier kom hierdie goed is agter, jy kom naderhand agter, hoe manifesteer hy? Ok, nou dis moeilik as ou vir die eerste keer by iemand kom, as jy so bietjie in sy geselskap is, en jy begin met hom praat, dan kom jy gou agter, as jy hierdie kant toe praat, dan sien jy, ok, dit gebeur, as jy daai kant toe praat, dan sien jy, nee, maar hier word hy kwaad, en mens kan, Engels het die woord probing, jy kan hom maar so visvang, en kyk, en dan kan jy naderhand begin bepaal, en as jy sien hierdie area is die probleemarea, dan begin jy hom aanspreek, en dan sien jy, dan spring al die goeie skielik uit. Ok, hier sit 'n paar ouens dalk vanmôre hier, wat een het. Ons gaan sien vanmôre voor die diens verby is, wat gebeur. Ok, demone wat op hierdie manier manifesteer deur die hande. Hy sit dalk doodstom as sy hande raak stokstyf en die vingers raak stokstyf. Dit is gewoonlik 'n gees van lus, wat sy ander woord vir dit? Wellus, 'n seksuele gees. Doen dit, deur sy hande, kan jy agterkom, ok, hierdie ou het of 'n probleem met wellus, of seksueel, of hy het 'n moordgees wil, of hy het 'n selfmoordgees wil. Dis die drie geeste wat deur die hande manifesteer. En dan natuurlik die gees van arthritis. Arthritis kan van jongs af, kan daai demoon al by jou en my besig wees. Op 'n langtermyn basis, sodat wanneer jy eendag oud is, trek jy jou vingers en alles in mekaar. Dis 'n gees van arthritis. En baie keer as jy iemand bedien, jong mense bedien, oor sekere goed, dan ewe skielik dan manifesteer die hande, en hulle lyk soos iemand wat krippel is, al van arthritis. En dan as jy nie hom aangespreek het, as jy nooit eens geweet het, daai ou se arthritis gekry het, as hy ou vrou geword het, of ou man geword het. Kan jy dit glo? Ja, al vir iemand gebid, as hy so begin, ek wil iets anders sê. Ons het al baie hande vasgehou so. Dan staan ons hier rond en dan sal ons staan en bid. Die gees van epilepsie het ook 'n manifestasie, hy sal so maak. Jy iemand se hand vasgehou as jy vir hom gebid het, dan voel jy maak so. So elke nou en dan, hy het so spier wat so trek. Jy kan maar verseker wees, vra maar. Sukkel jy met epilepsie? So jy sê ja, hy het 'n probleem met dit. Dis alles geeste wat ons mee te doen het. So ons hulle net kan onderskei, dan kan die Here ons help om mense vry te maak, né? Prys die Here. Ons is nie geoefen in hierdie goed nie, ons het dit nie geleer nie, en daarom is dit moeilik om die goed te onderskei. Ok, wat ook gebeur, is die mens wat sy hande, hy sal begin, dit sal soos naalde steek, en dit sal begin doodgaan.
Nou die beste is om so iemand aan te moedig, dat hy sy hande begin skud, so asof hy hierdie ding uit hom uit wil skud. Want dit raak heeltemal, dit gaan heeltemal dood, sy hande en sy vingers. So die beste is om daai aan te moedig, dat hy sy vingers begin skud, so asof hy ontslae raak van hierdie ding, en hom uitkry. Dit trek ook sy aandag af. Die demoon. Ek weet, die is gewoon op preke, maar ons moet hierdie goed leer. Jy kan my nie elke 5 minute bel en sê, hoorie, pastoor, die is moeilikheid, hier is 'n demoon. Nee my broer, jy leer nou, jy gaan homself uithaal. Niemand gaan agter jou aan hardloop. Ry sond. Ok, arthritis geeste gewoonlik ook deur die hande. Kan ook in die hande van tieners gebeur, dit het ons nou op 'n langtermyn. Wanneer die demoon van arthritis aangespreek word, kan die hande vorm aanneem van 'n persoon wat arthritis het vir jare. Demoon kan homself ook manifesteer deur pyn in die liggaam. Dis 'n ander manier hoe 'n demoon. Baie ouens sal jou afspraak maak en sê, pastoor, ek wil graag hê jy moet my help. Ek wil vrygemaak word. Ek voel ek is gebind. Ek het een of ander binding in my lewe. Hy weet gewoonlik nie lekker wat dit is nie. Ek het 'n binding in my lewe en ek wil graag vrykom en loskom. Want hierdie ding hou my wakker in die nag en ek het al hierdie snaakse goed. Ok, nou maak jy 'n afspraak met jou sien maar vir volgende week op Woensdag. En jy kan maar seker wees, as dit 'n demoon is, hier by Dinsdag, of net so voor die Woensdag, dan bel ek. Dan sal hy vir jou sê, ja pastoor, ek is nou jammer, ek kan nie kom nie, ek is baie siek, ek het 'n verskriklike hoofpyn, ek kan nie my oë oophou nie, ek het migraine, ek is naar, ek wil formeer, ek weet nie wat is dit die regte woord is nie. Maar verstaan nie, hy skielik het al hierdie goed, net dat hy die afspraak nie moet nakom nie. Ok, nou sê betek ons, hier's maar ek het al my afspraak met die pastoor gekans. Ons breek nog net die grond, ons gaan nou 'n bietjie sak net. Hy sê daar, maak hulle net mak. Alright, so die demoon manifesteer deur baie siektes. Daar's baie geeste wat uitkom, terwyl 'n mens besig is om 'n ander gees aan te spreek, dan sal 'n tipe gees hom manifesteer. So 'n gees is byvoorbeeld 'n gees van die dood. Byvoorbeeld, iemand het verdrink, 'n man het verdrink. En hy was klaar doodverklaar, maar daar het 'n dokter gekom en hierdie dokter het deur sy vinnige reaksie wat hy gehad het en die ou gepomp het en mond tot mond asemhaling gegee, toe kom die ou weer in die lewe. Maar hy was eintlik klaar doodverklaar. Doodsgees manifesteer, hy gooi jou bolle agteroor in jou kop en dan sien jy net die wit en dan draai hy hierdie bolle in die ronde en dan skop hy so styf en dan word hy heeltemal grys van kleur asof hy regtig gaan sterf. Maar dis 'n gees van die dood wat oor daai man gekom het. Dan weet jy dat hy daardie gees kan bestraf en hy wyk van daai man af. Maar as hy daai gees los, sal hy daai man doodmaak. Dat hy sterf. Snaakse goed hier, né? Ok. So, hierdie dokter se vinnige reaksie, toe kom die ou weer by. 'n Jong meisie van ongeveer 25 jaar oud het gegaan vir bevryding. Tel jy nou maar getuienisse so oor die wêreld met ouers wat dit met dit te doen gehad. Sy was 'n sagte persoon, baie mooi natuur gehad en demone was uit haar uitgedryf, sy het op 'n stoel gesit en die span het so rondom gesit en met haar gepraat en met haar gedeel en terwyl hulle met haar deel en die demone uitkom, dis daar rukkie stilte. En almal het nou gewag dat die Heilige Gees nou die volgende beweging sal maak. En ewe skielik, toe word hierdie vrou se oë, toe verander dit in oë van 'n, soos die man beskrywe, van 'n dier wat op die punt was om iets te verskeur en uit mekaar uit te ruk. Dis hoe die oë verander het. So geweldig dat dit wou vrees inboesem by die ouens wat daar gesit het, wat besig was met dit, né? En die volgende oomblik, terwyl hierdie gees nog so manifesteer, toe ewe skielik, toe gooi sy haar oë agtertoe en sy skop styf in die stoel en sy is besig om dood te gaan. En almal het gedink sy is dood. As ons kan dink aan Jesus,
toe Jesus van die berg afkom, en die man sê, maar hierdie man is maansiek, en hy gooi hom in die water, en dan gooi hom in die vuur, en ewe skielik, toe hy op die grond neerval, en hy gooi hom neer daar, toe lê hy soos 'n dooie, en almal het gedink hy is dood, maar Jesus het hom in die hand gevat en hom opgerig, hy was nie dood nie, maar dit is hoe hy manifesteer, hy maak of hy dood is, en partykeer dink jy, maar die ou is dood, en jy sal 'n brief uitskryf dat hierdie ou dood is, maar dit is net 'n gees van die dood, wat oor hom gekom het. Alright, so, en nie dink die ou is dood nie, bid vir hom. Ek wil nou nie so sê nie, maar ek dink baie van die wonderwerke in die ou tyd, wat dooies lewendig gemaak het, was dalk hierdie tipe ding. Die gees van die dood was bestraf, en toe staan die ou weer op uit die dood uit en toe lewe hy. En baie ouens het dalk gesê, ja, maar daai ou uit die dood uit gebid, en dit is so. Die gees van dood het hom vasgedruk. Maar tog toe daar gebid word vir hom, toe kom hy los. So ek en jy kan dit doen. Sê maar toe kom die demoon uit en die vrou het bygekom. Reke is 'n ander manier van manifestasie. Ons het eendag in 'n huis ingeloop, dit ruik skool wat gekook word. Jy het al kool geruik, kool het so vreeslike reuk. Gewoonlik as jy kool gaar maak, al die vensters oop, die fans is aan, al die goeders, nee. Dis 'n vreeslike reuk, maar dit is 'n bekende reuk van 'n demoon wat in daardie area is. Daai reuk is so skerp, so eg, dat mense gegaan het kombuis toe om te gaan kyk of iemand besig is om kool te kook. Maar daar was niks op die stoof. So dis 'n reuk is ook om vir jou 'n aanduiding te gee. As jy gaan kyk en jy sien daar is 'n pot op die stoof nie, weet jy daar's 'n demoon in die huis. Want sy reuk uit 'n reukdom. Ek en die suster het in die Kaap, dis jare terug toe ons nou nog jong was. Toe het ons in 'n hotelkamer geslaap, maar hierdie hotelkamer het 'n spesifieke reuk gehad. 'n garlic reuk, verskriklike skerp garlic reuk. In die aand, toe ons gaan slaap, toe is daar 'n manifestasie. Eerste die hond het so op die bed regop gesit, en hy het iets gesien wat ons nie sien nie. En hy het so begin ritereer in die hoek in, op die bed, en hy het begin knor, en ons het geweet, hy sien niets, maar ons weet nie wat dit is nie. Daar is iemand in die kamer, ons was nie gered nie. En die vrou sê vir my, toe sê sy, maar hier is iemand in die kamer, sê ek, maak net jou oor toe slaap, maak op hy nie daar is. Ja, ek het my oor toe gemaak. Maar sy het nou die ervaring gekry, en die ervaring, dit was 2 enkelbedjies wat so langs die kassies was, en hierdie reuk het hier in die kas uitgekom. Maar in elk geval, sy lede nou en ek sê, maak nie jou oor toe, trek die kombers in jou kop en slaap. Maar ek begin nie eens wat ek weet nie, man. En, alright, maar sy het nou, ek het omgedraai, en toe hy nou, 'n manifestasie wat hy gedoen het, ek dink die bed het begin beweeg en skud, en sy het toe nou nie geweet wat om te maak nie, maar sy het toe nou in haar gedagtes gesê, die bloed van Jesus, nou ons was nie gered nie, gesê die bloed van Jesus, en nou ja, ek weet nie of sy die 2 of 3 keer gesê nie, maar toe sy terwyl sy dit sê, onmiddellik, toe stop alles, die bed se gebewe en al die goeders het weggegaan, en kan nie glo, die reuk was weg. Daai reuk, as jy elke dag ingeloop het, geruik het, die reuk was weg. En dit was terwyl ons in die wêreld was. So ek wil net wys wat 'n krag die bloed van Jesus het. Hy sê, roep my aan in die dag van jou benoudheid en ek sal jou uitred. Hy sê nie, jy moet jou eers bekeer nie. Hy sê nie, ja, maar jy moet eers 20 jaar op die pad wees nie. Hy sê, roep my aan in die dag van jou benoudheid en ek sal jou uitred. Dis God se belofte in sy woord. So as ek naam toe roep, dan red hy my in daai oomblik. Okay. Right, waar is ons nou? Reuke, kool. Okay, 'n ander reuk. Ek weet nie of jy al in die hospitaal ingestap het, hier waar die kankerhospitaal is. As jy daar inkom, is daar 'n sekere reuk in daardie kankerhospitaal, in daardie plek. Jy ruik daai reuk. Dis 'n vreeslike reuk. So doodsreuk, maar hy het so 'n ander reuk. Okay. Nou, ek was by as 'n jong seun, waar my pa vir iemand gaan bid het, en hy het
leukemie gehad, bloedkanker, die ouetjie. En terwyl hulle vir hom gebid het, was daar hierdie reuk. Jy vergeet hy reuk nooit nie. Maar was hierdie reuk en hulle het vir hom gebid, hulle het eers lank in vasting gegaan en toe gaan bid hulle vir hierdie seun. Alles gedoen om hom te kry, om hom te, die dokters alles gedoen, kon nie, hulle het net gesê, sorry, is nie 'n manier nie, hy gaan. En hulle het lank gevas en toe gaan ons en ek het saam gegaan, om die ouetjie besig te hou, hy was my ouderdom. En toe ons daar ingegaan het hulle saam met hom gebid, en daai reuk, toe hulle klaar vir hom gebid het, was die reuk weg. Dis interessante goedie, né? Dus die kanker reuk weg en die ouetjie was gesond, genees. Ok, so, prys hy nou. Demone kan met harde stemme uitroep, kom ons kyk. Dat ons net gou al die manifestasies klaarmaak, dan kan ons lekker aangaan by God. Kom ons gaan lees Matteus 8:29. Ag, ek wil nie sê, jy moet dit nie sommer net afmaak vanmôre nie. Jy wil dit gaan afmaak en dit nie gaan neem en gaan leer nie, en inneem vanmôre nie, kan ek jou sê, jy gaan die eerste iemand moet wees wat met 'n demoon te doen gaan kry, en dan moet jy weer reg nie roep nie. En met eens skreeu hulle en sê, wat het ons met u te doen, Jesus, Seun van God? Het u hier gekom om ons voor die tyd te pynig? Kyk baie mooi. Het u gekom om ons voor die tyd te pynig? So daar gaan 'n tyd kom wat hulle gepynig gaan word. Vers 31. En die duiwels het hom gesmeek en gesê, as u ons uitdryf, laat ons toe om in die trop varke te vaar. En hy sê vir hulle gaan, en toe storm die varke in die see, want hulle wou nie demone in hulle gehad het nie. Ok, kom ons lees Markus 1:23. Jy sien hier met 'n geskreeu, tipe manifestasie, deur klank, deur die mond. Hy gebruik altyd die mond en die neus. Dan nou kyk, Markus 1:23. En daar was in hulle sinagoge 'n man met 'n onreine gees. Sien nie? En hy het uitgeskreeu en gesê, hou op! Wat het ons met u te doen, Jesus Nasarener? Het u gekom om ons te verdelg? Ek ken nie wie hy is, die heilige van God. Kyk, baie interessant, vers 25. En Jesus het hom bestraf en gesê, bly stil en gaan uit my. En die onreine gees het hom stuiptrekkings laat kry en met 'n groot stem geskreeu en uit hom uitgegaan. Mense was verbaas en gesê, wat 'n nuwe leer is hierdie, né? Kom ons gaan na Handeling, nou Lukas 4, vers 41. Kom ons kyk daar. Net die manifestasies in die Bybel sien en sien ons is daar nog in die Bybel. Prys die Here, 4:41. En duiwels het ook uit baie uitgegaan en geskreeu, altyd met 'n geskreeu, en gesê, u is die Christus, die Seun van God. Hy het hulle bestraf en nie toegelaat om te praat nie. Kyk nou, leer van die Here Jesus, ons leermeester vanmôre, laat hom nie toe om te praat nie, omdat hulle geweet het dat hy die Christus was. Kyk net 'n bietjie boontoe, vers 39, baie interessant. Ek het dit gisteraan net so raak gelees. Hy sê, toe gaan hy, met 'n hoofletter Jesus, oor haar staan en bestraf die koors, en dit het daar verlaat. Sien nie wat se mag het ons. Ok, Handelinge 8 vers 7. Nog enetjie. Handelinge 8 vers 7. Want hy baie van die wat onreine geeste gehaat het, het die geeste uitgegaan, terwyl hulle met 'n groot stem skreeu. Kyk mooi wat staan daar. Altyd 'n geskreeu. Ons gaan so lank na Deuteronomium 18 vers 9 toe blaai. Deuteronomium 18 vers 9. Dit is 9 tot 15. Dit is baie belangrike goed hierdie om te weet. Die woord. Om die woord te lees terwyl jy by hom sit.
Want nou ons dink, nee, gryp hom, skud hom, rol hom op die grond, skop hom, stamp sy kop op die vloer, om die duiwel uit te kry. Nee, Jesus het nie eens aan hulle geraak nie. Kyk nou, die Here het nie aan hulle geraak nie. Hy het net gestaan en hulle uitgeroep, gebied om uit te gaan in die huis uit. Maar hulle kan net in die huis uit as die huisbestuurder toestemming gee. Want dan ek en jy is nie die huiseienaar nie, Christus is die huiseienaar. Ek en jy is net 'n rentmeestertjie hier wat die huis oppas en kyk dat alles reg gaan in die huis. Christus het hom gekoop. Gees, siel, liggaam, klaar betaal voor. Dis syne. Ek en jy bly maar net hier binne. Soos ek nie wil hy moet uitgaan nie en ek het hom laat inkom, dan gaan hy bly. Hy gaan nie uitgaan nie. Hy gaan net uitgaan wanneer ek toestemming gee as die huis, die huurder van die huis. Hoor jy wat ek sê? 'n Vroutjie wat met heksery te mekaar was. Doordery, glasie lees, oujaborde, koppie, teekoppie lees, kaarte, kan ek nog vir die sê, handpalm lees, al daardie goeders, sterre, horoskope, al daardie goed mee besig was, het gekom vir bevryding. Nou wil ek hier iets baie interessant leer. Want hier sit baie van u wat dit dalk gedoen het onskuldig as 'n kind met 'n glasietjie gespeel het, die liggies afgesit het en gewag het en die demone geroep het dat hulle moet kom, dat hulle die glase kan skuif en al sulke goeders. Die dalk kaart gelees, iemand het die fontein vertel met kaart gesê, ja, maar ek het altyd my ma gesien en toe kom ek gaan dit vir jou opdoen. Dis deure wat oopgemaak is as kind, want dis gewoonlik in jou kinderstadium wat al hierdie goed ingang kry na u en my toe. En hy groei saam met jou op. En jy weet dit nie eers nie. En jy voel, maar wie, ek kan nie deurbrake kry na die Here toe nie. Ek kan nie kontak maak, ek kry net so effens so gevoeliekie, voel op my hare regop staan, en ek kry goosebumps en al daai goeders, en ek dink dis die Heilige Gees. Dis nie die Heilige Gees nie, dis hierdie stuk vleis. Hy werk volgens emosies en gevoel. Moenie laat nie jou blaf nie. My hare draai opgestaan in die disco. Ek het goosebumps gekry as hulle lekker kant in die Western liedjie gesing het. Is dit die Heilige Gees? Nee, dis hierdie emosionele ding, hierdie stuk vleis. Ok, om kontak met die Heilige Gees te is baie dieper. Maar hierdie goed keer, dit word vestinge in jou en my lewe. En die Heilige Gees kan nie by jou innerlike gees uitkom wat binne in jou siel toegemaak is nie. En jy moet die woord kans gee om die siel oop te sny. Hebreërs 12 sê dit baie mooi, die swaard van die gees wat indring tot binne in murg en been, dit oopsny, want dan alleen kan jy kontak maak met God. Hy sê ek kan alleen in gees en in waarheid aanbid word. Geen ander manier nie. So ek kan hom nie aanbid met hierdie stuk vleis nie. Dis maar net 'n instrument en 'n doppie. Maar ek jou sê, hierdie ouetjie, hy het al hoeveel ouens geblaf. Hy het al hier gekoordans en gespring. Ou broer, dan is hy so ver van die Here af. En as ouens hom so kyk sê, maar dis dan maar geestelike broer, daas. Moenie laat hierdie ding jou verlei nie. Glo vir my vanmôre. Ok, so, hierdie vroutjie, of hierdie meisiekind, sy was 17 jaar oud. En toe kom sy vir bevryding. Sy was die mekaar met hierdie goed. En terwyl sy op die stoel sit, het daar so 'n paar goed gemanifesteer. Maar toe die Here nou lei oor die heksery en die goed, toe maak ons nou die Bybel oop by Deuteronomium 18. Kom ons kyk. Vers 9. Straf oor die waarsêers. As jy kom in die land wat die Here jou God jou sal gee, moet jy nie leer om volgens die gruwels, onderstreep dit, gruwels in die oë van die Here, van daardie nasies te doen nie. Daar mag niemand by jou gevind word wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat deurgaan nie. Wat met waarsêery, goolery, ek wil net waarsêery onderstreep. Daar is baie predikers wat vandag profesie gebruik om waarsêery
in die kerk van die Here te doen. Ek het al gehoor van groot profete, wat iemand in 'n vergadering vir die ou gesê het, jy doen hierdie goed deur 'n waarsê gees, dis nie God se gees nie. Wees versigtig, julle ouens, wees versigtig. Vers 10, wat met waarsêery, goolery, of met verklaring van voortekens, of towery omgaan nie, of wat met besweringe omgaan, mense vervloek, of wat 'n gees van 'n afgestorwene vra, of 'n gees wat waar sê, of wat die dooies raadpleeg nie. Skryf langs aan ou apostels. Want elkeen wat hierdie dinge doen, is vir die Here 'n gruwel. En om hierdie gruwels ontwil verdryf die Here jou God hulle voor jou uit. Met ander woorde, as ek en jy nie hierdie goed deel het daaraan nie, dan dryf God ons vyande voor ons uit. Want hy wil nie ons moet iets met hulle te doen hê nie. Kan nie verstaan nie. Dis 'n gruwel in God se oë. Hierdie goed. Kom ons gaan 'n bietjie verder. Nou lees ons hierdie skrif en die ou vroutjie se daar. Hy sê om hierdie gruwels ontwil verdryf die Here. Vers 13. Opreg moet jy wees met die Here jou God. Want hierdie nasies wat jy uit hulle besitting verdrywe, hoe kry ek en jy dit reg? Is omdat hulle met hierdie goed besig is en ek en jy is met die Here besig. Het ek reg om die vyand uit te drywe? Halleluja. Want hierdie nasies wat jy uit hulle besitting verdrywe, luister na goolaars en waarsêers. Maar wat jou aangaan, die Here jou God het jou nie so iets toegelaat nie. Vers 15. 'n profeet uit jou midde, uit jou broers soos ek is, sal die Here jou God vir jou verwek. Na hom moet jy luister. En toe hulle hierdie sinnetjie lees, toe spring hierdie dogter van 17 uit haar stoel uit met haar naal so, en sy slaan haar naal so in die Bybel en sy skeer die hele blaai uit die Bybel uit, toe hulle by hierdie skrif kom. Opgestaan en die duiwel bestraf van waarsêery, heksery, en hy is onmiddellik uit haar uit. En sy was vry en genees. Daai kind was al die tyd in die kerk. Nooit gemanifesteer nie. Hoor vanmôre wat ek vir u sê, moenie die goed ligtelik afmaak nie. Jy nog nie die doping van die Heilige Gees ontvang het nie. Gaan ondersoek in jou lewe, ergens is daar 'n ding wat toegesluit is. Ergens het jy iets aangevang in jou kinderlewe. As jy daai ding kan herken, en jy kan vrygemaak word van hom, dan vul die Here jou onmiddellik met sy Heilige Gees. Ek wil net hier sê, pas op vir die gees van verleiding. Jy kyk almal TV. En jy kyk meeste van die het 'n skottel wat free to air op kyk. Al die Christelike kanale. Het jy al gesien hoe dryf hulle duiwels uit? Jy moet mooi luister. Baie van hulle sê, in the name of Jesus. Jesus is een van die demone se naam. Ek moet sê in die naam van of Jesus Christ of Christ Jesus. Jesus is die demoon se naam. En onthou hulle werk saam om jou en my te verlei, om te laat dink hierdie ou is 'n vreeslike groot prediker en God gebruik hom magtiglik met wonders en tekens. Pas op. Christus Jesus of Jesus Christus. Daar moet Christus by wees, want Christus is die opgestane Jesus se nuwe naam. Jesus was sy aardse naam. Die seun Jesus Christus. Hoekom Jesus Christus? Omdat Jesus die mens voor God verteenwoordig en Christus verteenwoordig die seun van God aan die mens. Daarom moet jy al twee se name hê. OK, is jy by my? Kan ek hier iets anders sê?
Gooi maar net so 'n paar bomme hier. Baie mense bid na Jesus toe. Gaan dink mooi wat jy bid. Jy kan nie na Jesus toe bid of Jesus Christus nie. Jy bid na die Vader toe. Deur Jesus Christus. Hy sê alles wat julle die Vader vra in my naam, sal julle ontvang. Julle kan nie na my toe bid nie. Julle kan net deur my bid. Hoekom sluit ons die gebed af in die naam van Jesus? Hy sê alles wat julle die Vader in my naam vra, sal julle ontvang. Is dit reg? OK. Die ou sê, ja, dat is toe ek bid in die plafond was. Kom ek agter met die ou bid. Jesus, ja, Here Jesus, ag Here Jesus. Nee, bid na die Vader toe. Deur die seun Jesus Christus. Dan sien jy beskikbaar word jou gebede beantwoord. OK. Iemand het eendag, wag, hierso kom ons begin by hierdie. Die gees van trots en hoogmoed. Baie oulike een hierdie. Daar het eendag ou gekom. As u met die gees van trots en hoogmoed te doen kry. Dis nogal 'n interessante manifestasie. Byvoorbeeld, daar was 'n ou wat hy het op die stoel gesit, so 'n lekker staalstoel. Hy het gekom vir bevryding. En hy het die gees van belangrikheid by hom gehad, wat maar dieselfde is as die gees van hoogmoed en trots. En dis nie altyd wat jy die ou vra, wat is sy naam, die gees se naam nie. Hy sal sommer vir jou, met jou praat. Maar as hy met jou praat, met jou stil maak, maar gaan nou by dit kom. Maar hierdie ou, toe daar nou agtergekom word, maar hierdie ou het die gees van trots en hoogmoed en belangrikheid by hom. En hierdie gees word aangespreek, toe gooi dadelik sy neus so hoog in die lug, en jy weet ons hoe maak hulle, hoog neus in die lug, en dat hy so trots is, dat hy daai stoel so begin agter toe skuif, en hy neus raak al hoër en hoër en hoër in die lug, dat hulle die stoel moes vashou, dat die stoel nie agteroor val nie. So het hierdie ding gemanifesteer, hierdie gees van hoogmoed, totdat hy uitgedryf is. En toe hy uitgedryf is, toe relax jou en ontspan hy, maar die oomblik toe hy aangespreek word, toe gooi sy neus in die lug. Toe herken jou, dis die gees van hoogmoed. Nou, ek het al ouens in die kerk opgehou. Het jy al gesien? Ag, ek is seker nie al gesien. Ek het al gesien. Hy moet dalk op die stoel kom sit of sy. Gewoonlik die meeste is vrouens. Nie regtig nie. Mans ook. OK. Iemand anders het kom bely en gesê hulle het 'n gees 'n obsessie vir wêrelds bekeerde mense. Vir wêreldsdanse. Hulle hou so van wêreldse danse. En jy het op die stoel gaan sit, en die bevryding is begin, en die gees, wêreldsgees van wêreldsdans is aangespreek, en ewe skielik het die ou uit die stoel uitgespring, en hy het begin dans. Sy lyf so rondgegooi, en gedans. Al die maniere, en toe het hy nader aan sy handjies so begin klap. En nou spreek jy die gees aan, want jy los hom nou maar, hy manifesteer nou spreek jy hom aan. Wêreldsgees, wêrelddansgees, in die naam van Jesus, gebied jou, kom uit. Nou manifesteer hy, nou dans hy. Hy doen nou al hierdie goeders, wat hy die wêreld gedoen het. En op 'n gegeewe oomblik, daar is altyd 'n lamp by 'n nat lamp, wat hierdie ou mee afgee, want hulle sweet vreeslik. Toe gryp hy hierdie lamp, en hy vat hierdie lamp so in die dans, en hy swaai hierdie lamp so. Toe hy nou die ding genoeg geswaai het, toe gooi hy teen die plafond vas, en die lamp val so af op die grond, en toe die lamp op die grond val, toe begin hy vreeslik giggel. Hy het nou gedink, is nou vreeslik snaaks wat hy nou doen, en na op daai oomblik toe hy so giggel, toe kom hy uit. En die ou is toe nou vry van sy dansgees, sy wêreldsdansgees. Snaaks is goed, né? Wat 'n mens kan pak. Ek sien nie so 'n ander gees. Die jong ouens sal nou weet waarvan ek praat.
nie, maar hy antwoord jou nie, dan kom jy agter met 2 draadjies wat jy nie oor uitkom. Soos die ding weggesteek. Maar hier sien die 2 proppies. Jy is op die keer en jy nie moet hom kan praat nie, maar alles wat deur hy ding speel, dit praat met hom, want geloof kom deur die hoor. Hy lê in die aand, dan hoor hy daai doef, doef, doef. Hulle gaan slaap met daai drade in die hore. Dis 'n demoon. Julle kinders moet kom, bly daar die diens, hoor. As julle verlos van die draadjies en die demoon. Hier is 'n paar groot mense wat met dit besig is, man, dan sy kinders. Ok, ander interessante manifestasie. Daar was 'n moeder en sy het met geboorte gegee. Nou, dit was 'n vreeslike moeilike geboorte en in hierdie geboorte het die kind 'n bietjie breinskade gekry. Die naalsting was op die kind se koppie gedraai, skade gekry, en 'n breinskade. En die breinskade het veroorsaak dat die kind so handjie gehad het en so skewe armpie, wat het nou mee groot geword het. En die ma het haarself verskriklik verwyd oor dit wat met hierdie kind gebeur het. Soveel so, dat sy die demoon toegelaat het van pyniging. En hy het daar gepynig. Hy kort vir haar vertel, is alles jou storie. Elke keer wat sy kyk na die kind, of hy sukkel om iets op te tel, is dan die demoon vars, jou skuld, jou skuld. En op 'n dag te besluit, maar sy kan dit nie meer hanteer nie, sy raak van haar kop af. Toe kom sy vir bevryding. Nou interessant is, toe hierdie demoon van pyniging aangespreek word, die oomblik net voor hy uitgaan, hy het daardeur verskriklike pyn gesit, maar die oomblik net voor hy uitgaan, toe buig hy haar arm en haar handjie, dat hy presies net soos die kind se hand en sy armpie was. Die kind was 12 jaar oud. Net so, en toe kom hy uit. En toe sy bevry en los van daardie skuldgevoel en daardie demoon wat al die jare gepynig het. Jy onthou laasweek, ons het laasweek gekyk. En ons het gekyk na julle is nie gaap nie. Dis 'n demoon, gaan nou vir julle sê. Nou sien jy. Ons het laasweek gekyk. Toe het ons gesien hierdie ou word vergewe deur die groot meester oor baie skuld wat hy gehad het. Sê nou maar 10.000, hy was 10.000 sikkel silwer geskuld en toe sê die ou, nee maar alright, ek kry jou jammer en ek spreek jou vry en toe hy omdraai en hy gaan uit, toe kry die ou wat om 10 stukke silwer of 100 stukke silwer en toe gooi hom in die tronk en hy wrig hom eers en hy doen eers al hierdie goeders. En toe word hierdie ou teruggebring na die groot meester toe oor dit wat hy gedoen het teenoor daai ou en word hy teruggebring en toe sê hy, nou word hy oorgegee aan die pynigers. Onthou jy, die pynigers is die demone. En die demone, wat doen hulle? Hulle werk deur jou en my gedagtes. So hulle het hom gepynig. Dag en nag het hy daaraan gedink aan dit whatever hy toegelaat het. En baie van ek en u sit vanmôre dalk hier en ons laat toe. Weet jy dat 'n mens met 'n gedagte, dat 'n mens 'n demoon so kan toelaat in jou lewe? Wat so 'n voorbeeld kan ek gebruik? So dat hy 'n regmatige plek het by jou. Ok, onvergewensgesindheid. Ons kan miskien, iemand het jou te nagekom. Iemand het dalk R100.000 by jou geleer. Dis al wat jy gehad het, met jou omgepraat en jy die R100.000 vir hom geleer, byvoorbeeld. En agterna kom en hy sê, sorry, ek het jou nie betaal, ek het nie meer geld. En jy het werklik waar die geld nodig. En jy is in die moeilikheid, jy is in die nood, dat jy daai geld nou nodig, daar was 'n tydperk. En ewe skielik, man, jy skwaad vir die ou en jy weet, en jy loop elke dag loop jy met hierdie ding rond en jy dink aan hierdie ou wat daai geld by jou geleen het en nou moet jy deur al hierdie goed gaan en sê nou maar jou kind moet nou na staatshospitaal toe gaan en daai geld sou nou vir die kind kon betaal het wat siek was by 'n private hospitaal en al sulke goed en nou begin jy met hierdie dinge en hy word al groter en groter in jou lewe. Dis die demoon van pyniging omdat jy nie wil vergewe nie. Het God die pynigers toegelaat om jou te pynig aan mekaar. Jy slaap in die aande. Weet jy word naderhand kry jy hierdie goed net jou kop uit die naderhand bedink jy dit aan mekaar. Ek wil vir u sê,
as jy nie vrygemaak word van daai ding nie, sal jy jou uiteindelik by brug laat afspring en jou eie lewe neem. Maar dit sal so erg word dat jy dit nie kan, jy kan dit nie hanteer nie. Dis belangrike goed hierdie julle ouens. Kom ons kyk nou maar. Mans wat hulle vrouens nie wil vergewe nie, of vrouens wat hulle mans nie wil vergewe nie, of kinders wat die ouers nie wil vergewe nie, of ouers wat die kinders nie wil vergewe nie. Hoeveel van dit is daar nie? Ek hoor van hoeveel ouens wat sê, ja, ek weet nie, ek moet seker maar eendag gaan regmaak met my ma, maar hulle bly in die Kaap en ek wil vir die sê, solank as wat jy loop met daai goeders, het jy baie groot moeilikheid. Baie groot moeilikheid. Eerste plek, ons het so maklik om sê, ja, hy is 'n tronkvoël, hy is in die tronk en uit die tronk en in die tronk en uit die. Jy is net so tronkvoël. Want jy sit toegesluit in die tronk en jy sluit jouself toe. Solank as wat jy daai ou vashou en jy maak hom nie vry nie. Die oomblik wanneer jy hom vergewe, wat gebeur? Jy word vry en hy word vry. Want die Bybel sê alles wat julle teen mekaar hou sal gehou word. Pyn is so 'n algemene manifestasie. Ok, dit het ons sommer nou behandel. Geeste van senuwees of angstigheid. Mense vir jou sê, ek kry hierdie angsaanvalle. Nou in my tyd toe ek groot geword het, was daar nooit sulke goed. Onthou jy? Dis angsaanvalle is 'n nuwe naam wat nou die dag gebore is, dis 'n nuwe demoon wat nou sy kop uitgesteek het. Onthou jy? Mense in die ou tyd het gesê ek ly aan my senuwees. Onthou jy dit? Vandag word dit angsaanvalle genoem. Ek ly aan my senuwee leier. As ek nie my pille drink nie dan. Dis 'n demoon. Wie het dit geweet? Dis 'n demoon. Ander ou sê, "Wat is my sigarets? Ek kan nou reg gesigaret maak." Dis 'n demoon. Nou as ek kon, nee, bring dit aan, dat ek tog net gou 'n dokter. Ek weet dit. Ek net kalmeer. Dis 'n demoon. En hy het jou so vas. En hy lieg vir jou. Elke keer wanneer hy lus is om te drink, kry jy om te drink. En jy wil tog nie drink nie. Ok, kom ons kyk gou hierdie ene. Gewoonlik, wanneer 'n mens met so iemand werk en jy is besig om hom vry te maak, dan sal hy skielik pyn in sy nek kry. En hierdie goed sal en hy sal skreeu van die pyn. Maar as die ou wat hom vry maak, net bietjie wakker is, en hy sit sy hand op daai spiere, want hy trek aan jou spiere, en jou nekspiere, hy laat dit sulke knoppe word hier op jou rug, soos krampe wat saamtrek, jou bene kry krampe, ewe skielik het jy al hierdie krampe, en hy skree van die pyn. En al wat die ou wat besig is met die vrymaak, hy moet net sy hande opsit, en sê, ek gebied jou los, hierdie spier, en gaan uit hom uit. Dan gaan hy onmiddellik los, en hy gaan onmiddellik uit jou uit. Hoor jy wat ek vir die sê? So moet nie daar rondkrul op die grond, die skree vrou, sit jou hand hier op, dryf die ding uit. Anders gaan hy jou lank los, as hy nie weet dat hy dit moet doen nie. Gaan jy krul jou? Ok, so, dis ook 'n manier, deur pyne. Ander manifestasies, krampe in die bene, arms, naarheid, huilery en lag. Meeste van die tyd wanneer 'n lagende gees homself openbaar, nou sê hulle, die heilige lag, die dit al gehoor, the holy laughter. Meeste van tyd wanneer hierdie demoon hom openbaar, die lagende gees, is dit om 'n bespotting te maak van die evangelie. En van die bedienaar wat besig is om hom vry te maak. Dit kom nie innerlik uit hierdie ou uit nie. Dis 'n demoon. Baie van die ouens raak die mekaar en dink, nee, maar die ou lag nou vir hom. En hierdie ou dink nou, hy is nou. Maar dis nie die ou nie, dis die demoon. Jy moet verby die goed kyk. Jy moenie die mens verag omdat hy dit nou met jou doen nie. Want dit is maar die manier van die demoon om jou te kry, om jou op 'n sidetrack te sit. Alright, so, al wat ek nou vanmôre vir u sê. As hy so begin lag, dis 'n demoon, 'n spottende, lagende demoon. En ek wil my nie uitlaat vanmôre nie. Maar as dit in die Bybel nie is nie, dan wil ek dit nie hoor nie. So as iemand vir my sê, holy laughter, en daar was 'n holy Jesus Christ in die Bybel,
En ek het nooit gesien dat sy skare uitgebars het en gelag het, dat hulle op die grond rondkrul soos slange nie. Dan wil ek vir jou sê, dan kyk ek daai ding maar met snaakse oë aan. Maar daai ding moet nie naby my kom nie. Dis al wat ek vir u sê, en ek wil ook nie naby hom kom. Dis een ding om te lag, maar is 'n ander ding om soos 'n slang op die grond te gaan. En ek weet, Jesus het vir Satan gesê, jy sal op jou buik seil, en stof sal jy eet. En wat is die stof? Hierdie ou is 'n stuk stof. So wat is die kos van Satan en die slang? Hierdie ouetjie. Ok, so moenie laat mense julle mislei nie, julle ouens. My persoonlike gevoel, ek maak dit nie 'n vaste reël nie, net. My persoonlike gevoel is dat 2 of 3 uit elke 12 demone, as jy met hulle te doen het, sal met jou praat, terugpraat. 2 uit elke 3. Ek wil so sê vanmôre, as ons hulle aanmoedig om te praat, sal die gemiddeld baie hoër wees. Maar ons het nou gelees, Jesus het hom dadelik bestraf. Hy het hom geen reg gegee nie, en hy het hom nie aangemoedig om te praat, het hom onmiddellik stil gemaak en gebied om uit te kom. Ok, hoekom praat hy? Kom ons kyk 'n bietjie verder. Ek wil nou nie vooruit nie, kom ons kyk. Meeste sal sê, hulle wil nie uitgaan. As hy praat, gaan hy vir jou sê, ek wil nie uitgaan nie. Ek bly al jare in hierdie huis. Ek het reg om in hierdie huis te bly. Hy het reg. Tot die huis hierdeur sê, ek verraai die duiwel en alles wat hier in my is, ek verraai glasie lees, ek verraai, al hierdie goed verraai ek. En ek vra Jesus Christus om terug te kom in sy regmatige plek in my lewe, te kom terugneem. En hierdie huis skoon te maak, hierdie tempel skoon te maak en alles uit te gooi, wat daar nie moet wees nie. Jy moet hom verraai, as jy hom nie verraai nie, bly hy. Jy moet hom sê, jy gaan uit, ek wil niks meer met jou te doen hê nie. Alright, dis albei gelyk kom, anders gaan hy uit nie. Ons gaan 'n bietjie verder gou. So, meeste sal dit vir jou sê. Hulle sal dreig dat hulle terug gaan kom, as hulle eers uitgedryf is. So hy sal praat hierdie ou en sê, jy dryf my uit, ek kom weer terug. Ek gaan 7 erger as ek haal, ek waarsku jou, los my maar liewer. Kan jy glo dat hy dit vir jou kan sê, met die ou se stem? Ok, so, dink 'n bietjie daaraan. Dis alles net leedreigemente. Met tye sal hulle pleit dat hulle nie uitgesit moet word nie, en hulle sal simpatie soek oor wat met hulle gaan gebeur, as hulle uitgedryf word. Dit is baie duidelik dat demone gepynig word, wanneer hulle hoor van die bloed van Jesus. Inwonende demone toon 'n definitiewe vrees teenoor hulle hoofde in die demoniese rangorde. Ek wil nou vanmôre so ver gaan om te sê, ons het mos die owerstes, die magte, die owerstes en die heersers van die duisternis. Ek wil so ver gaan om te sê, dat die heersers, die ouens is, wat inkom. En kom heers oor hierdie huisie, nie die demone nie. As ons mooi terugdink, toe Jesus, die man van Gadara, vra, wie is jy? Toe sê ek is legio. Met ander woorde, owerste oor 2000. Dit is sy naam. So hy het legio aangespreek, hy het nie die 2000 duiwels aangespreek. Dit is om baie lang gevat, om elke ene aan te spreek. Hy het net die owerste, wat reg op die huisie gehad het. So met ander woorde, wat ek vanmôre vir u wil sê, as bitterheid die owerste is, of die sterk man is, wat in jou huis ingetrek is, of onvergewensgesindheid, gaan onvergewensgesindheid 2000 ander demone inbring. Verskillende demone. Hulle gaan in en uit gaan, uit jou huisie uit. Want hierdie een sterk man, gee hulle die reg. Daarom sê Jesus, as die sterk man kom, wat sterker is as daai sterk man, en hom bind, en hom uitsit, dan moet al die ander saam met hom uitgaan.
Kan jy verstaan wat ek vanmôre vir u sê? So u hoef nie, as u nie weet met wie u te doen het nie, dan alleen vra u vir hom, wat is jou naam? En dan sal die sterk man sy naam gee. En wanneer hy sy naam gee, dryf hy hom uit, en saam met hom sal al die ander uitgaan. Kan jy verstaan wat ek vir u sê? Amen. Ok, daar is byvoorbeeld 'n Ahab gees. Wat is 'n Ahab gees? As ons na die Bybel kyk, dan sien ons Ahab het altyd agter Jezebel weggekry. Dis die man wat nie 'n ruggraat het nie, wat sy vrou gebruik om alles te doen. Dis 'n Ahab gees. Ons het Jezebel gees 'n paar maande terug behandel. Onthou jy? Al die mense, hulle vere reg skit en baie van hulle is uit die kerk uit geloop en al sulke goeders, want hulle wou nie, toe die gees geopenbaar word, toe vat hulle pad. Pleks dat hulle net bekeer het. Want jy verstaan wat ek vanmôre vir u sê, in die liefde van die Here. Ons leer hierdie goed, julle ouens, want hierdie is heilige tempels. Dis 'n tempel waar die Heilige Gees woon. En as ek en jy nie stopvat van hierdie tempel en kyk wat is hier wat ek en jy toegelaat het, dalk as 'n kind. Ek is dalk gemolesteer as 'n kind en daar het hy ingang gekry. En ek het stil gebly en omdat ek stil gebly het hy my gedreig en ek meer en meer en meer en meer in my in laat kom. En die oomblik wanneer jy daardie goed bekend maak en bely voor die Here en daardie goed weier in jou lewe, dan kom jy los en jy kom vry. As ons by die Here dien wat nog nooit vrygekom het nie. Glo my, hulle weet nie wat dit is om kontak met die Heilige Gees te hê nie. Hulle sit in die kerk, in die dienste, hulle hoor die woord, en dan gaan hulle maar weer net so huis toe. Hulle het nooit 'n ontmoeting of gemeenskap met die Heilige Gees nie. Kan nie glo dat 'n mens nie gemeenskap met die Heilige Gees kan hê nie. So skrikkelik. Hulle spraak is partykeer so ontwerp om die vrymaking bedienaars die mekaar te maak, of om hulle te beskuldig, sodat hulle vlees kan bybring. Ons het almal sukkel maar met een of ander iets in ons lewe. Nou kry jy, en hierdie ou sê, nee maar, ons moet hom help, hy moet nou vrygemaak word. Dan sal daai demoon byvoorbeeld, groot triek wat hulle het, sal sê, wie is jy om my vry te maak? Wat van al die goed, wat jy niks maar sê nie, wat by jou is? Moet ek het voor almal hier openbaar? Of gaan jy my los? Broer, as jy so dingetjie in jou lewe verkeerd het, dan los jy hom. Want jy is bang, jy word afgehou, jy word geopenbaar. So in ander woorde, hy mag om jou af te pers. As jy nie op die plek is waar jy moet wees nie. Verstaan jy dit vanmôre? Julle ouens, so moet nie elke demoonstorm loop as jou lewe nie reg is nie. Jesus Christus sê, hierdie geslag gaan uit net deur vas en gebed. So maak seker jou huis is skoon, voor jy ander ou se huis wil skoon maak. Nou sit stil. Pastoor, ek gaan huis toe, ek gaan nou soek vir duivels, nou wat ek hierdie duivels uitdryf. Nee, maar as jou huis nie reg is nie, het jy 'n deur waar hy oop, jy dink jy dryf hulle uit, hulle trek nog by jou ook en plak. Alright, dis net leedreigemente en beskuldigings en hulle volg dit nooit deur nie. Okay, maar daar is van hulle wat dit deurvoer. Vir my, daar was 'n konferensie en 5 pastore het gegaan. Hulle het hulle geroep, sê hulle nee, en een groot pastoor moes gaan. En terwyl hulle besig was met die bevryding, toe praat die Gees uit hierdie vroutjie uit en toe sê sy vir die pastoor, maar wat van dit en dit en dit en dit en dit in jou lewe? Toe dop sy hom heeltemal. So maak seker jy is skoon. Jy moet seker goed in mekaar. Anders word jy soos die 7 seuns van Skeba uit mekaar uitgeskeur. En die demoon sê vir jou, wie is jy? Jesus Christus ken ek. Paulus het ek van gehoor, maar jy, wie is jy? Want ek en jy kan dit net in Christus Jesus se naam doen. Amen. En as ek en jy nie op die plek is waar ons moet wees nie, baie ouens sê, ja, maar ek profeteer en ek preek, en
En die Here Jesus kom en hy sê, gaan weg van my af, vat hom werp om die poel van vuur. Ja, maar Here, ek het in die naam geprofeteer, gaan weg, ek ken jou nie. Wie is dit wat die Here van praat? Predikers. Ok, oor die algemeen sal al die gepraat van demone net 'n uitgestelde taktiek wees en 'n moontlike manier om die uitdrywing te vermy, dat hulle nie uitgejaag word. Ok, wanneer demone uitgedryf word, kom hulle gewoonweg uit deur die mond of die neus. Baie belangrik dat ons dit verstaan. Daar's geen ander plek waar hulle kan uitkom. Net deur die mond of deur die neus. Dis al. Hoekom sê ons so? Omdat demone geeste is. Kom ons kyk na Jesus. Kom ons lees die skrif, Johannes 20:22. Belangrik dat jy hierdie weet. Johannes 20:22. Jy moet dit merk. Geeste word geassosieer met asem. Albei die Grieks en die Hebreëus het net een woord vir asem. En dit gaan ek vir u spel. As jy dit wil neerskryf. Dis P-N-E, jy moet 'n boekpens M-A. Pneuma, ja. Pneuma, en dit was so noem, ja. Dit is die enigste woord wat gebruik word vir asem. Die Heilige Gees word ook so gesien as die asem, selfde woord word gebruik daarvoor. Nadat Jesus opgestaan het, het hy aan sy disippels verskyn. Kom ons kyk wat staan in 22. En nadat hy met die hoofletter Jesus dit gesê het, blaas hy op hulle asem en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Baie interessant. So asof 'n mens dit kan inasem. Wonderlik die net. Interessant. Ok. Wanneer die geeste uitgaan, verwag ons normaalweg een of ander soort manifestasie deur die mond of die neus. Dit is waarna ek en jy moet kyk. As dit nie gebeur nie, beteken dit hy's nie uit nie. Dan moet iets by sy mond of sy neus uitkom. Nou ek wil net vir u sê, as jy lus is vir hierdie bediening, dis ure se werk. Want party van hierdie demone vat tot 5 of 6 ure voor hy kom. Hy kom nie net uit. Veral die oues wat diep ingewortel is, wat jare daar sit, hy kom nie uit nie. En jy kan nou miskien sê, ja, ek verloon jou, uit die huis uit. Maar as daar nie saamgestem word nie, jy alleen, van die goed kan jy nie uit jou uitkry nie. Dan moet iemand wees. Jesus Christus het die disippels 2-2 uitgestuur. Daar was altyd 'n getuie by. Daar was iemand by wat gehelp het met die vrymaak. So luister vir my vanmôre. Daar's sekere goed wat ek en jy voor die Here kan bely en is weg, maar daar's ander goed wat ek en jy nie kan uitkry nie. Ons het iemand nodig om dit uit te drywe uit jou en my uit. Alright, aan te spreek, op die naam te noem en uit te jaag. Ek het wel ouers wat voor die spieël gestaan. Sê, uit is jy, uit is jy, uit is jy, uit is jy. Ok, die grootste manifestasie is hoes. Hoes baie. Ewe skielike hoes wat begin, wat skrik vir niks. En almekaar en almekaar en almekaar hoes. En ek was al bekommerd met hierdie winter wat ons nou neergegaan het. Want as die woord so uitgegaan het, is die ouens wat in die banke begin hoes het iets verskrikliks. Maar dat ek nou nie geweet, Here, wat is dit nou? Is dit nou net 'n hoes daai? Of is dit nou 'n manifestasie van een wat hierdie woord is te kwaai vir hom nou vlug uit? Niemand anders nou tjoep stil hoor. Die ouens wat gehoes het, is die stilste van almal. Toe as die gehoes het, is hy. Prys die Here. Niemand weet nie daarvan nie. Halleluja. Ok, so hoes die grootste manifestasie. Die hoes mag droog wees. Meeste van die tyd is dit so droog hoes.
Maar saam met hierdie hoes kom daar, ons gaan dit nou vanmôre doen, ek dink die Engelse naam is phlegm. Of slijm, mag ek so sê, kom slijm uit met hierdie hoes. En glo vir my, bolle en bolle en bolle. Hy sal so ver gaan, dat het lyk of jy 'n sinusaanval gekry het. Dis 'n ander manifestasie. Hierdie op blaas en neus en blaas en neus en blaas en neus, terwyl jy besig is om bevryding te doen op hom, lyk dit of hy 'n hense sinusaanval gekry het. Maar dit is die manier hoe hy manifesteer en uitkom, want hy kan net by die neus of by die mond uitkom. Geen ander plek nie. Ons het in George in die stadsaal, eendag, en daar was 'n prediker, en toe het 'n klomp mense uitgekom, en hy het so vir 'n paar gebid, en toe vra hy 'n paar ouens uit die bank uit om hom te kom help. Nou, ek was een van hulle. En ek was net so rukkie tot bekering gekom. Nog nie lekker geweet wat gaan aan met al hierdie goed. Maar ek het hulle dopgehou, jy sien ek, hy sit sy hand op die vrou se kop, dan val die vrou op die grond. Sit sy hand op die wolk en dan val hy in op die grond. Dan ek okay, dit lyk maklik. Toe staan ek op, toe gaan ek op. En daar was so swart vroutjie, ek sal nooit vergeet nie, sy het so dankbaar so toegestaan, en ek sit my hand so op haar kop, en toe ek my hand so op haar kop so toe slaan, sy soos 'n dooie meer, ek het dan probeer vang. Ek het nie geweet sy gaan val nie, maar anyway, op die grond daar lê sy. Dus sy val, onmiddellik toe kom daar 'n klomp goed uit haar mond uit. Deurskynend, en hier en daar, ekskuus as ek dit so beskryf, maar dat jy net kan weet, was daar so ietsie, miskien 'n rooi worteltjie of 'n stukkie of so. Maar die res was alles deurskynend. Ek sê dit met 'n doel vanmôre vir u, sodat jy kan verstaan. Dis nie formeer en kos uitbring nie. Dis iets anders. Wanneer jy met demone besig is en jy dryf hulle uit, sal jy sien, dis deurskynend, dis phlegm of slijm wat aanhoudend uitkom. Bolle en bolle, dit veroorsaak by party mense bolle skyn om hulle monde. Jy het al gesien mense wat epilepsie kry. As hy lank genoeg en hy epilepsie dinge is, dan sit die skynbolle hier. Dit is dieselfde manifestasie. Ok, so met ander woorde, en toe val sy daar op die grond. Nou ek het glad geen demoon, ek wou nog van bid te val selfs, laat sy al neer op die grond. Ek wou nog iets goep, toe lees op die grond, en ek dog, o heerlikheid, wat het ek nou aangevang? Want die vrou lyk of sy nou dood is. En toe het ek maar so half oor haar geklim, want ek het gesien, hy lê ander ook op die grond, en toe het ek nou nog vir so 'n paar gebid, tot almal nou voor gebid was. Maar wat my baie opgeval het, is toe sy daar val, en toe sy daar lê, toe weet ek, vandag weet ek, daai het ek nie geweet nie, dit was demoon wat dadelik gemanifesteer het en uitgekom. Party kom baie maklikheid. Baie maklikheid. Dit is net so, dat sê ek. Maar ander van hulle sukkel jy vir ure om hulle uit te kry. Want onthou, dat hang op hoeveel reg hy gees toe hy toegelaat is. En as hy toegelaat is, en jy het hom gekoester, want baie van hierdie goed word gekoester, as mense wat hulle nie wil uitdien nie. Ons is nou die aand in die kantoor, in die klankkamer. En toe ek nou so met enetjie praat, en sy het 4 van hulle gehad, sy het hulle so by die name genoem. En toe ek met haar praat, en haar vra, wat die een van die 4 hou jy nou die meeste van? Toe sê sy nog al die enetjie se naam, toe sê sy, nee, ek like hom baie. Toe sê ek, hou jy meer van hom as wat jy van Jesus hou? Toe sê sy, ja. Nou, daar's baie werk daar, en dis nie net sommer hande oplê en jaag 'n ding uit nie. Hierdie goed kom al jare aan. En weet jy, die manifestasie het gekom, hierdie kind, dink sy is omtrent 14 of 15 dalk. Die ma het van 'n brug afgespring, of van 'n gebou afgespring, selfmoord probeer pleeg. Bene gebreek, het dit ingesteek, jy moet sien hoe lyk verskriklike operasiemerke en goed, selfmoordgees. Selfmoordgees het oorgegaan na die kind toe. Die kind het probeer om haarself op te hang, toe sy 13 of 14 jaar oud was. En met hierdie manifestasie het sy breinskade opgedoen. Maar iemand het haar toe nog gehelp en sy het dit toe nou oorleef. Maar nou is daar 4 ouens wat daar binne bly. En elkeen het 'n ander naam. Elke een van hulle. Dis baie hartseer, hierdie goed, wat ek vanmôre vir u sê. En ek kan verstaan hoekom Jesus
by mense geloop het. En Jesaja sê, hy het hulle krankhede op hom geneem. Hy het hulle krankhede gedra. Hy het dit nie in die kruis gedra nie. Hy het sondes op die kruis gedra. Daarom is sondes vergewe. Elke sonde. Maar daar's baie van ons wat siek is. En daar's baie siekes in die wêreld. En Jesus het nie al die siekes gesond gemaak nie. Hy het die krankhede op hom gedra, op hom geneem. Want as dit op die kruis gedra was, deur sy wonde het daar genesing gekom, soos die Bybel dit sê, en ons vat dit na die kruis toe, dan moet siektes net so weg wees so sonde. En dis nie weg nie. Dis 'n realiteit. Hy loop by die bad van Bethesda verby en maak net een gesond. Hy maak nie almal gesonder alleen nie. So hoor vanmôre wat ek vir u sê. Ek en jy het 'n verpligting teenoor die wêreld daar buite en ook teenoor mekaar om mekaar se krankhede te dra, mekaar se siektes te dra en te help. Hoe dra ons? Die Bybel sê, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Kan jy verstaan wat ek vir u sê vanmôre? So met ander woorde, ons het iets, 'n verantwoordelikheid wat ek en jy mee te doen het, wat Christus vir ons gegee het. Onder die nuwe wet van Christus, dra mekaar se laste, vervul so die wet. Hoe dra ek 'n man se laste? Eerste in my binnekamer, gaan ek. En ek weet daai ou het daai nood, en ek weet daai ou het daai probleem, en daai en daai probleem, en ek help hom sy las dra. Ek huil saam met hom. Paulus sê, ek gaan in barensnood in. Met ander woorde, ek het kraampyne soos 'n vrou wat geboorte gee, so gaan ek in barensnood, of dit die geboorte van 'n siel is, en of dit iemand is om iemand te help om vry te kom. Ek wil net dit sê, as ek nie voor God staan nie, kan ek nie voor 'n mens staan nie. Ek moet eers voor God in my binnekamer staan, voor ek voor enige mens kan staan. Want as ek voor die mens gaan staan, en ek het nie voor God gaan staan nie, is dit Japie. En Japie beteken niks. Maar as ek voor Christus in die binnekamer gaan staan, en ek kom daaruit, dan is dit Christus wat voor die mens staan. Daarom is dit belangrik vanmôre, wil ek vir u sê, kerk, om die gebedslewe op te top, die gebedslewe reg te kry. Hy sê, moedeloosheid bring biddeloosheid, biddeloosheid bring goddeloosheid. Dis die hele loosgesin wat ek en jy nader aan toelaat oor ons lewe. Ons moet daai goed glad nie eens by ons toelaat. Niks geheel en al nie. Want ons is meer as oorwinnaars deur Jesus Christus wat ons die krag gee. Daar is nie eens twee stories daaroor. Hy sê ek het aan julle al die mag gegee. Die slange te trap, skorpioene te trap. Jou draak wat uit die hemel uit gegooi is, al daai goed het ons mag gekry oor dit beheers en te regeer. Kom ons maak klaar. Raai baie min voedsel. Daar is baie keer bloed. Wanneer ons vir iemand bid, sal daar ook bloed lê binne in die vlek. Ons noem dit nou maar vlek, wat daar op die grond lê of wat ook al. Ek weet nie of jy al Sint Bernard honde is baie lief vir dit. Wat noem hulle dit? Dribbel. Ja, Engelse woord daarvoor. Dis nou dit is presies, dit lyk net so. Wanneer jy besig is om iemand te help om bevryding te kry, dan begin daar sulke goeders by die mond uitloop. Hulle kan dit nie kontroleer nie, want dis die manier hoe hy uitkom. En dis die teken dat hy uitgekom het. OK. So as daar niks so iets uitkom nie, ek gaan nou net die laaste manifestasies vir u gee. Altyd die neus en die mond. Heilery, geskreeu, moet 'n geskreeu uitkom. Gesig. Hy kan so ook uitkom. Hy kan 'n brul, soos ons nou die aand in die klankkamer gehoor het, 'n brul het. Gaap. Gaapery. Hallo, waar is die manne wat gaap? Daai gaap is 'n manier hoe hy uitgaan. Daarom moet ek en jy, as dienaars van wat met bevryding besig is, baie mooi oplet na al die simptome. En ek wil nou sê, maak nie saak die graad van die manifestasie van die ding hoe hy uitkom nie. Dit kan ook 'n klein dingetjie wees. Maar hy gooi nou op die grond en hy rol hom rond. En dan kan daar 'n groot ding verkeerd wees in 'n ou se lewe wat hy toegelaat het. En deur daai groot ding wat hy toegelaat het in sy lewe, gaap hy dalk net. Terwyl hy besig is om hom te bevry. Daai gees kan net so uitgaan. So dit is nie te sê die graad van die manifestasie hoe die ding uitgaan bepaal of die ding uit is of nie uit is nie.
Dis die simptome wat daai ouens het. So sê, dan gaap jy. Toe maar is uit. Okay, so kan jy verstaan wat ek vanmôre vir julle sê, né? Okay, so kyk na dit, asseblief. Dis belangrike tekens as ek en jy met hierdie goed besig is om te kan sien of hulle uitgekom het en of hulle nie uitgekom het. Of hy sal aanhoudend sy neus blaas vir 'n tydperk. Hierdie verskillende manifestasies kan verskillend diepte, dit het ons nou klaar bepaal. Die graad van die manifestasie het ons oor gepraat, persone wat sug of gaap is net so vrygemaak, soos hulle wat die ergste manifestasies ooit gemaak het. Wonderlik interessante goed hierdie, né? Prys die Here. Ons gaan vanaand kyk. Ons sluit af met hierdie reeks vanaand. Vanaand se reeks is, jy het jou bevryding gekry. Hoe hou jy jou bevryding? 7 stappe wat ek en jy 'n verantwoordelikheid het om daai bevryding wat ons gekry het laas naweek, laas Sondag aand gekry het, en hulle wat nog nie bevry is nie, gaan ons vanaand voorbid dat die Here hulle vrymaak. Onthou, dit wat ons mee besig is groepsbevryding. Wat om elke individu te vat, gaan baie weke en baie maande vat. Om elke ding te identifiseer. Daarom is dit belangrik dat jy huis toe gaan. En dat jy jouself screen, wat is die Afrikaanse woord? Ondersoek. Self ondersoek. Om te kyk by jou. Alles wat ons bespreek het, alles wat ons oor gepraat het. Heerlikheid, maar ek sukkel met daai ding. Maar wie ek sukkel met daai ding, ek sukkel met daai ding. So as ons vanaand kom, dan gaan ons weer groeps bevryding doen. Wat almal gelyk voor die Here gaan staan, ek en die ou langs jou en die ou agter jou, is die ouens wat saam met jou gaan stem, dat jy kan vrygemaak word in een oomblik. Onthou, dit sluit nikotine, dit sluit alkohol in, dit sluit al daardie fasette in, kan jy in een oomblik van vry word, as jy net toestemming gee. Want jy sit met die sleutel. As jy toestemming gee, dan sê ek, wanneer iemand saam met jou bid, ons sal met jou stem. Is dit reg?